Genesis, hoofdstuk 45. Toe kon Josef hom nie langer bedoen voor allemaal wat bij hom gestaan het nie en hy roep, laat allemaal van mij af weggaan. En daar het niemand bij hom gestaan toe Josef hom aan sy broers bekend gemaakt het nie. Daarop barst hy in tranen uit, zodat die Egyptenaars en ook die huis van Farao dit gehoor het. En Josef sê vir sy broers, ek is Josef, leef my vader nog. Maar sy broers kon hom nie antwoord nie, want hulle was verskrik voor hom. Verder sê Josef vir sy broers, kom toch nader na my. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef, vir wie julle na Egypte verkoop het. Maar wees nou nie bedroef nie, en laat daar geen ontstemming by julle wees dat julle my hierheen verkoop het nie. Want om lewens te behou, het God my voor julle uitgestuur. Want daar was nou 2 jaar hongersnood in die land, en daar is nog 5 jaar waarin nie geploeg of geoes sal word nie. Maar God het my voor julle uitgestuur om vir julle 'n oorblyfsel op die aarde te verseker en om julle in die lewe te hou tot 'n groot verlossing. Julle het my dan nou nie hierheen gestuur nie, maar God. En hy het my 'n raadsman van Farao gemaak en 'n gebieder oor sy hele huis en 'n regeerder in die hele Egypte land. Trek gou op na my vader en sê vir hom, so spreek u seun Josef. God het my 'n gebieder oor die hele Egypte land gemaak. Kom af na my, moenie versuim nie. En u kan in die land Goshen woon en naby my wees. U en u kinders en u kindskinders en u kleinvee en u beeste en alles wat u besit. En ek sal u daar onderhou, want daar sal nog 5 jaar hongersnood wees, sodat u nie verarm nie. U en u huis en alles wat aan u behoort. En kyk, julle oë sien dit, en die oë van my broer Benjamin, dat het my mond is wat met julle spreek. Vertel my vader dan van al my heerlikheid in Egypte en van alles wat julle gesien het, en bring my vader gou hierheen af. Toe val hy sy broer Benjamin om die hals en ween, en ook Benjamin het aan sy hals geween. En hy het al sy broers gesoen en aan hulle hals geween, en daarna het sy broers met hom gespreek. Toe die gerug in die huis van Farao gehoor word dat Josef sy broers gekom het, was dit goed in die oë van Farao en van sy dienaars. En Farao het met Josef gespreek, sê aan jou broers, doen dit, laai julle diere en trek weg na die land Kanaan, en gaan haal julle vader en julle huisgesinne en kom na my toe. Dan sal ek julle die beste van Egypte land gee en eet die vettigheid van die land. Jy kry dan bevel, doen dit. Neem vir julle uit Egypte land waans vir julle kinders en julle vroue en vervoer julle vader en kom. En julle hoef geen spyt te hê oor julle huisraad nie, want die beste van die hele Egypte land is julle sin. Die seuns van Israel het toe so gedoen. En Josef het vir hulle waans verskaf volgens die bevel van Farao en hulle padkos gegee vir die reis. Hy het aan hulle almal, man vir man, 'n stel nuwe klere gegee. Maar aan Benjamin het hy 300 sikkel silwer en 5 stel nuwe klere gegee. En net so het hy dan ook aan sy vader gestuur 10 esels, gelaai met die beste goed van Egypte, en 10 eselinne, gelaai met koring en brood en voedsel vir sy vader op die reis. Daarop het hy sy broers weggestuur en hulle het vertrek. En hy het aan hulle gesê, moenie vir mekaar kwaad word op die pad nie. En hulle het opgetrek uit Egypte en in die land Kanaan aangekom by hulle vader Jakob. Toe hulle hom vertel Josef lewe nog en dat hy regeerder is in die hele Egypte land, het sy hart beswyk, want hy het hulle nie geglo nie. Maar toe hulle hom al die woorde van Josef te kenne gee wat hy met hulle gespreek het, en hy die waansien wat Josef gestuur het om hom te vervoer, het die gees van Jakob, hulle vader, lewende geword. En Israel het gesê, dit is genoeg. My seun Josef lewe nog. Ek sal gaan en hom sien voordat ek sterwe.